Wat om te doen as iemand naby jou 'n hartaanval kry? As iemand naby jou blykbare hartaanval kry, dit is belangrik om onmiddellik nooddienste te bel deur 911 of jou plaaslike noodnommer te skakel. Terwyl jy wag vir noodreaksies om op te daag, is daar 'n paar dinge wat jy kan doen om die persoon te help. As jy opgelei is om dit te doen, kan jy dit toepas. Pro- of kardiopulmonêre resusitasie is 'n lewensreddende tegniek wat gebruik kan word om iemand te help wie se hart ophou klop het. Hier is hoe om pro- uit te voer. Kyk vir tekens van bewussyn en asemhaling deur die persoon se skouer te tik en te vra, "Is jy okay?" As die persoon bewusteloos is en nie asemhaal nie, skakel onmiddellik 911 of jou plaaslike noodnommer. Plaas die persoon op sy rug op 'n ferm oppervlak, soos die vloer. Kniel langs die persoon se nek en skouers. Plaas die hak van een hand op die middel van die persoon se bors tussen die tepels. Plaas jou ander hand bo op die eerste hand. Verbind jou vingers en hou jou arms reguit. Gebruik jou liggaamsgewig, nie net jou arms nie, om stewig en vinnig op die persoon se bors af te druk. Druk ongeveer 2 duim of 5 cm af vir volwassenes, ongeveer 1 en 1/2 duim of 4 cm vir kinders. Voer 30 kompressies uit teen 'n tempo van 100-120 per minuut. Na 30 kompressies maak die persoon se ligweg oop deur die ken met een hand op te lig en die kop met die ander hand terug te kantel. Knyp die persoon se neus toe en gee 2 asemhalings in die persoon se mond. Herhaal die siklus van 30 kompressies en 2 asemhalings totdat die persoon begin asemhaal en uitopdaag of noodhulpersoneel oorneem. Dit is belangrik om daarop te let dat die uitvoering van die persoon dalk nie altyd laat herleef nie, maar dit kan tyd koop totdat professionele hulp opdaag en die kanse op oorlewing verhoog. Dit word ook sterk aanbeveel dat jy 'n opleidingsklas neem om die regte tegniek aan te leer en op hoogte te bly van die nuutste riglyne. Moenie vergeet om die video te deel en te like nie. Dit kan iemand red.